Dag sê en welkom by Lig. Dit is nou binnekort Paasnaweek en ek het besluit ek gaan saam met die kinders 'n aktiwiteit doen dan wat iets te doen het met die kruis. So kom ons gaan gou-gou en ons delf sommer gou-gou vinnig in hierdie aktiwiteit in. Dis al drie papiere. Julle sal sien die eerste een is een met die kruis, die tweede een is een van Jesus en die derde papiertjie is die ene van al die disippels en mensies. Dan die doel van hierdie aktiwiteit is om die kruispapiertjie te vat as 'n main sheet. So ons gaan hom vat en dan gaan ons met nommer 2 waar Jesus is, gaan ons hom uitsny en ons gaan hom bo op die kruis plak. En dan onder op die blaadjie sal julle sien nommer 1 af. Dit is die eerste deel van die kruis, van bo tot onder, die eerste balk wat oploop. Dit is om God lief te hê bo alles. En dan die tweede deel van die kruis wat dan nou die dwarsbalk is, gaan ons na die mensies toe en ons knip hulle so uit in daai dwarsbalk. En dan plak ons hulle letterlik binne in sy arms. Dan gaan ons onder by nommer 2 skryf en jou naaste lief hê soos jouself. En dit is waaroor die kruis gaan dan nou ultimately, né? Om God lief te hê bo alles, God lief hê bo alles en die naaste soos jouself lief te hê. Hoop hier is 'n lekker aktiwiteitjie vir julle. Geniet dit met julle kinders.